Ons lees die oordenking vir 7 Oktober uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif vandag is omkeer. Ons teksvers uit 1 Samuel 30 vers 6 lees soos volg. Almal was verbitterd, elkeen oor sy eie seuns en dogters, en toe het Dawid hulp gevra by die Here sy God. Dawid verkeer in groot angs. Die Amalekiete het Siklag verwoes en die stad afgebrand, terwyl Dawid en sy manskappe uit was om oorlog te gaan maak. Al die vrouens en kinders is ook weggevoer, insluitende Dawid se. Die manne is woedend en dink self daaraan om Dawid te stenig. Vir Dawid is dit meer as 'n krisismoment in sy lewe. Dit is 'n punt van omkeer en van nuut begin. Daar's niemand anders na wie hy hom kan keer nie. Die stad Siklag waarin hy weggekruip het, is afgebrand. Sy manne het teen hom gedraai. So soveel keer in sy lewe het hy net God op wie hy kan vertrou. Al die ander gewaande sekuriteite is weg. Dikwels gebruik God 'n krisis om ons lewenstafel skoon te vee, sodat ons weer nuut kan kyk. Tydens die COVID-19 pandemie is baie van ons sekerhede van die tafel afgevee. Ons is gekonfronteer met ons eie lewe en dit wat ons as belangrik ag. Elkeen van ons moet ons eie hart ondersoek en die onvernietigbare dinge weer voor ons op ons lewenstafels uitpak. Die teksvers hierbo stel dit so: En toe het Dawid hulp gevra by die Here sy God. Dit is nie 'n ver eenkant God nie. Nie net die God van Israel nie. Nie 'n verhewe God agter die voorhangsel nie. Dit is sy Here en sy God. Here, my God, dankie dat ek met U kan praat. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.